Goeiemôre. Baie baie welkom by hierdie erediens en dis lekker om so saam met jou te wees. My gebed is dat jy daar waar jy is sal beleef dat God op 'n baie liefdevolle manier by jou lewe teenwoordig is. Mag jy ook vanoggend ervaar dat die Here met jou praat. Ook daar waar jy jou in jou lewe bevind. Baie baie welkom. Ek herinner u so 'n bietjie aan ons familie nuus en dit wat in ons familie gebeur. As daar mense is wat graag gedoop wil word, wat nog nie gedoop is nie, en wat belydenis van geloof wil aflê. Jong volwasse mense of ouer mense, wat dit nog nooit gedoen het nie en wat dit graag wil doen. Ons het ook van ons studente wat dit herhaal, omdat hulle tydens hulle belydenisjaar dalk op so 'n plek in hulle geloof was dat hulle soms net weer wil hoor, weer wil luister, dan is jy baie baie welkom om vir Jana te kontak en om deel te word van 'n groep. Dan herinner ek jou aan die 3 Oktober se lekker groot event, die Road Trip Run. En dit is dat jy daar waar jy ook al is, by jou ouers of in die dorpie waar jy woon of in Pretoria of waar jy ook al is, kan deelneem aan hierdie hardloop of loopdag en jy kan of 5 km of 10 of 21 km doen en jy doen dit daar waar jy is en jy kan al begin inskryf, dit kos R50 per persoon en dit sal vreeslik lekker wees as jy deel sal wees daarvan. So ons herinner jou daaraan en jy kan gerus nou al begin inskryf. Dit is lekker vir gesinne om saam te doen, vir familie om saam met mekaar te doen, vir vriende om oor 'n afstand ook saam met mekaar te doen. So asseblief onthou die spesiale geleentheid. Dan ons eredienste vir die volgende weke, die oggenddiens sal op ons webwerf steeds wees, dit bly 'n virtuele erediens. Die aanddiens is het ons begin met kerkdienste. Vanaand begin ons daarmee en dit word steeds ook gelivestream. So asseblief moenie dink as jy nie in die kerk kan bywoon dat jy nie die erediens kan bywoon nie. En ons gesinsdienste is elke tweede week in Karoo-Walsie, so julle kan dit daar lekker bywoon, meer vir mekaar sien en saam kuier en saam praat rondom geloof. Dinsdag is steeds ons Bybelstudie elke Dinsdag op ons webblad, wat gewoonlik aansluit by die vorige Sondag aand se erediens. Ons wil jou steeds nooi as jy op een of ander manier hulp nodig het, as jy geraak is deur die virus, miskien finansieel of op watter manier ook al, en jy voel dat ons as gemeente vir jou van hulp kan wees, asseblief kontak ons. Ons wil jou so graag help. Dan die 727 Arcadia bediening, universiteitsoort help daar met 1 ete per week. As jy graag daar betrokke wil raak, kan jy vir Jana kontak. En dan, baie belangrik vir ons elke week, is om saam vir die mense in ons universiteitsoort familie te bid, wat ons gebede ook nodig het. En so bid ons dan steeds vir Martie Westhof, Therese, ons dink aan jou mami, draad dit asseblief van haar oor, geef haar baie liefde van ons kant af, en verseker haar daarvan dat ons vir haar bid. Vir Kobus Oosthuis en Kobus, jy weet dat ons steeds aan jou dink en vir jou bid. So ook vir Danny van As, Rita, vir jou en Danny, jy weet dat ons in ons gebede aan julle dink en vir julle bid. En dan Skalk Els, Skalk, ag, ons dink baie spesiaal aan jou. Skalk se ma is die afgelope week oorlede en die roudiens was reeds gewees. Skalk, dat ons jou in ons gebede dra. Ons bid regtig dat jy met hierdie groot verlies in jou lewe ook sal ervaar dat die Here baie naby aan jou is en dat hy jou troos soos wat net hy dit kan doen. Dan onthou asseblief vir die kinders, is daar aan die einde van die diens dan ook of na die gesinsoomblik is daar ook liedjies vir julle, so dit sal ook op die skyfie dan verskyn. En dit is ons afkondigings vanoggend. Ek groet jou in die naam van die Here, wat betrokke is by jou lewe, wat altyd getrou bly en wat jou nooit in die steek sal laat nie.
Kom ons word stil met die woorde van Psalm 42. Here, ons is ook soos 'n wildsbokkie wat in die woestyn is en wat dors na water, so dors en smag en verlang ons na U. Sal U asseblief vanoggend ook ons verlange kom stil, deur ons elkeen op 'n spesiale manier te ontmoet. Amen. Ons gaan nou luister na een lied wat Wim en Zanta Hofmeyer saam opgeneem het. So jy kan net daar waar jy is, een bietjie stil word en sommer net vreugde vind in die vreeslike mooi musiek wat Wim en Zanta saam maak.
die Chippies uitreikgroep, wat nou nie hierdie jaar by Chippies kon gaan uitreik nie, het vir ons kinders een speciale poppenkas oor David en Goliath. Ek wou by dit aansluit, maar ongelukkig was my preek reeds gemaakt toe ek gehoor het waar oor die poppenkasse vanoggend gaan, so ek is jammer dat ek nie vanoggend by mekaar aansluit nie, maar ek wil die gesinne nooi om nou een bietjie na hierdie gedeelte, hierdie lekker poppenkas te kyk, waar die Chippies groep vir hulle opgeneem het, en daarna, liewe vriende, die van u wat nou nie daarna wil kyk nie, julle is welkom om net aan te skuif in die video. Al die gesinne is het nou een lekker tyd om na hierdie speciale poppenkas te kyk vir Chippies uitreikgroep. Ons is so dankbaar dat julle ook nou ons kinders in die gemeente bederf. So baie, baie dankie daarvoor. En as jy so frons? Ek dink. Waarom dink jy so hard? Is dit oor die wiskunde huiswerk? Want ek het nog nie myne gedoen nie. Is dit moeilik? Ek het nie geweet ons het wiskunde huiswerk nie. Anyway, ek het gehoor hoe my boetie en sy maaikies praat oor die story van David en Goliath. En toe besef ek, ek kan nie die story so lekker onthou nie. Ek kan nou ook nie so lekker onthou nie. Miskien as ons saam probeer om die story te vertel, sal ons onthou. Ja, dis 'n slim plan. David se broers was mos soldate en hulle het in 'n oorlog geveg teen die Filistyne. Ja, en David wou so graag saam gaan, maar hy is te jonk. Hy moes by die huis bly en die skape oppas. David se pa het toe mos eendag vir David gesê, hy moet vir sy broers kos vat, nee? Ja, dis reg. Dink jy David het vir sy broers McDonald's gevat? Nee, ek dink nie daar was McDonald's in die Bybelse tyd nie. Maar ek wonder wat se kos het hy vir hulle gevat. David was baie opgewonde, want hy wou sien hoe hulle oorlog maak. Kapel, kapel, kapel. Toe David daar aankom, toe hoor hy iets. 'N vreeslike skerie geluid. Toef, toef, toef. Die grond bewe. Dit was 'n reus. Sy naam was Goliath. Hy was baie sterk gewees. Wat het Goliath nou weer gesê? Kies 'n man om teen my te veg. As ek wen, is ons baas. Maar as hy wen, is julle baas. Die Israeliete was bangbroeke gewees. Hierdie is my favorite gedeelte. Toe sê David mos vir hulle, hoekom is julle so bang? God is mos sterker as die reus. Ek sal teen hom veg. God het my gehelp om 'n leeu dood te maak, toe die leeu ons skape wou vang. En God sal my weer help. Koning Saul het vir David sy swaard en harnas gegee om hom te beskerm. Maar David kon nie loop nie. Dit was te groot vir hom. David het weer gesê dat hy nie al hierdie dinge nodig het nie, want God is by hom. David was baie goed gewees met 'n slinger. Hy tel toe 5 klippies op en stap na die reus toe. Ek imagine net dat almal doodstil was en angstig gewag het om te kyk wat gebeur. Goliath het vir David gesê, hy gaan hom doodmaak. David sê toe, en hierdie is my favorite gedeelte, jy het 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van God. Hy sit toe 'n klippie in die slinger, hy swaai die slinger 'n paar keer, en toe tref die klippie, toef! Tussen Goliath se oë. Hy val toe op die grond neer. Mors dood. Toe hardloop die Filistyne weg. Die koning Saul, was baie bly. David het toe by hom gaan bly. Dis so 'n cool story. David het geglo God sal hom help en God het hom gehelp.
God is altyd by ons en ons hoef nie bang te wees nie. God gee ons krag om elke dag die reus in ons lewens ook te veg. Oeh, die wiskunde huiswerk wat ons moet doen, voel vir my soos 'n reus. Maar God sal by my wees en my krag gee om dit te doen. Ja, kom ek en jy gaan doen gou die wiskunde huiswerk. Bye, maatjies! Maatjies, Susie en Pieter het nou net vir ons die storie van David en Goliath vertel. Hier is 'n Bybelversie wat ons saam met dit kan leer. Filippense. Dit klink soos iemand met 'n baie groot pens. So, ons maak se. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Vriende, kom ons bid saam en dan gaan ons vanoggend saam lees uit Markus 2. Maar kom ons bid net eers saam. Here, dit beteken vir ons regtig baie om by U te wees en te weet dat U by ons is. Om te weet dat daar waar ons ons bevind, daar is U ook liefdevol teenwoordig. Ons ervaar nie altyd U nabyheid so duidelik nie, maar in geloof wil ons bely dat ons tog glo dat U liefdevol naby is, dat U diep en ernstig met ons lewens besig is, dat niks van ons lewe U ontgaan nie, en dat U vir ons so baie omgee, en dat U vir ons, of dit goed bedoel met ons. Ons is so dankbaar daaroor, Here, ons is altyd so verstom oor U liefde en U goedheid. Ons is so verstom oor die maniere waarop U ons ontmoet, waarop U aanhou om ons te roep, om agter U aan te loop, en waarop U ons altyd weer verseker, dat U ons nooit alleen los nie, en dat U getrou bly, ook aan U verbintenis met ons lewens. Ons dank U daarvoor, ons is so bly daaroor. Here, ons is bid vanoggend vir mekaar, ons is ook bly om so by mekaar te wees, en ons bid vir mekaar. Ons dink baie spesiaal aan Danny en aan Rita. En ons bid dat hulle sal dra en sal versterk en sal vashou. En dat hulle U vashou so duidelik sal beleef. Ons bid vir Kobus Oosthuizen, dat U vanoggend by hom sal wees. Dat hy ook U liefde sal ervaar. Dat U sagte nabyheid ook vir hom iets van troos en versterking sal bring in sy eie lewe. Ons bid vir Martie Westhof, vir Theresa, dat U ook na haar sal kyk en na hulle, dat hulle ook U liefdevolle nabyheid sal ervaar, en dat ook U vashou in hulle lewens, vir hulle sterk en naby en duidelik sal wees. Ons bid vandag baie spesiaal vir Skalk, wat die afgelope week van sy mams afskeid neem. Ons bid dat U hom sal troos en dat U troos in en nabyheid vir hom 'n geweldige werklikheid sal wees, wat hom sal optel en sal dra as die gemis en die hartseer hom wil oorweldig. Wees asseblief by hom, Here, en maak hom sterk en pas hom op. Versterk ook sy geloof in hierdie tyd en dat hy U so duidelik sal ervaar. Ons bid vir al die ander mense in ons gemeente. Vir almal wat al hartseer is, sonder dat ons van hulle weet. Vir almal wat verlang na iemand wat ver is, of wat dalk nie meer by hulle is nie. Ons bid vir almal wat nuwe moed en geloof nodig het. Ons bid vir elkeen wie se geloof beproef word. Ons bid vir elkeen wat geweldige eensaamheid beleef. Ons bid vir elkeen wat bang is en bekommerd en benoud is. Ons wil vra dat U nabyheid troos en nuwe krag en nuwe geloof sal bring in elke huis en in elke mens se hart. Ons bid ook dat U woorde vanoggend vir ons na 'n nuwe plek in ons geloof sal neem, dat dit ons sal bly maak en sal optel en sal versterk. Here, in U hande wil ons vanoggend ons lewens om neerlei, en ons brose geloof
in ons klein bestaan. Ons bid dat U ons sal dra. Amen. Vrienden, ons lees vanoggend uit Lukas 5 van vers 27. Dit is die bekende verhaal van die roeping van Levi en ek hoop dat die gesinne verder saam luister dat hulle nou nie na David en Goliat opgehou het nie. Ek dink hierdie story is ook een lekker story vir kinders om na te luister. Vers 27, daarna het Jesus uitgegaan en een tollenaar met die naam Levi by sy tolhuis sien sit. En hy sê vir hom, volg my. Hy het alles net so laat lê en opgestaan en Jesus gevolg. Levi het een groot feestmaal in sy huis gehou ter ere van Jesus en een groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Die fariseers en vooral die skrifgeleerdes onder hulle het by sy disippels gekla en gesê, hoekom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars? En toe antwoord Jesus, die wat gesond is, het toch nie 'n dokter nodig nie. Maar die wat siek is, ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. Ek lees vir jou tot daar. Vriende, ek dink allemaal van ons reis graag. Daar krijg jy nie baie geleentheid daarvoor nie. Daar kon jy dit langklaas doen. Ons weet met die lockdown kon allemaal van ons baie langklaas dit doen. Maar ons reis graag. Een voltuinnaweek, of een Kaapvakantie, of een Namibië, of een Afrika reis, of een Europa reis. Daar kon jou kinders in Europa of ouders, of in Dubai, of in Canada of Nieuw-Zeeland. En is dit een baie, baie groot iets om na uit te sien, om daarin te reis en met hulle te gaan wees. Baie van ons moes met hartseer hierdie jaar een reis kanselleer, waarvoor jy al baie lang gespaar en waarna jy baie lang uitgesien het. Maar dalk droom jy nog oor weggaan, of om jou kinders te gaan besoek, of bykie by jou ouders te gaan kuier, of droom jy oor familie, wat na jou toe kan kom, sodra die grense weer oop is en mense weer lekker met mekaar kan kuier. En nou praat ek spesifiek van familie wat verder weg is, nee. Jy het dalk al saam met jou kinders gaan toer, al is dit een paar jaar gelede, dink jy met mooie herinneringe daaraan, dalk het jy saam met een groep vriende gaan reis, en dis alles kosbare herinneringe. Ons kyk graag na mekaar sy reisfoto's, en ons reis so in ons gedagtes ook saam met mekaar. As baie redes, hoekom daar vandag meer as ooit tevore gereis word? Het is makkeliker, het is vinniger, ons versamel graag belewenisse, ons besoek graag kinders of ouders wat deesdae oral oor die wêreld woon, maar een van die dieper redes hoekom baie mense gaan reis, is omdat mens voel dat daar iets met jou gebeur, as jy reis. Jy kom tot rus, jy voel na die natuur, jy voel naby aan God, of as jy verder reis, dan word jy blootgestel aan ander maniere van dink en doen, jou wêreld verruim, jou gedagtes oor hoe die lewe is en moet werk, word 'n bietjie uitgedaag, en jy kom agter, daar's ook ander maniere van leef en doen en dink. Dit is waaroor die boek en die film, wat ek nogal baie geniet het, nie die film so seer nie, maar die boek Eat, Pray, Love, wat geskryf is deur Elizabeth Gilbert. Dit is waaroor dit gaan. Dit is een reis om haarself te vind. Die boek is soort van een reisjournaal. Dit gaan oor die reis van een vrou, wat ontnugter is, haar huwelik is beëindig, en sy voel dat sy nie weet om met die lewe aan te gaan nie, en dan besluit sy om vir 'n jaar lang te gaan reis. En in die reis, jaar, vind sy haarself. So dis 'n reis, wat eintlik 'n reis is, terug na haarself.
En nog een film, Into the Wild, die van jullie wat het gezien het, is eigenlijk een bijzondere film, gaan het oor een jong oukie van een reis om homself te vinden, sy doel. Dis amper asof mens jou selfvergevoel gaan verloor om jouself weer te vind. Hy sê dit ook in die film, sê hy, travel often, getting lost will help you to find yourself. Daar is selfs een nieuwe naam vir mense wat vir hierdie rede reis. Ons noem hulle sinsoekers, of sinreisigers, of sinpelgrims. Mense wat soek na meer en dieper sin en betekenis in hulle lewe en na meer van hulle self. Pelgrims. Die Camino de Santiago in Spanje is net verlede jaar door meer as 350.000 mense geloop. Of dit is net die mense wat het klaar geloop. Dit is baie, baie meer wat een gedeelte daarvan geloop net ter wille van hulle self. En toch is hierdie nie net eie aan ons tyd nie. Van die vroegste tye af kry mens pelgrims. Mense wat op reis gaan, op soek na betekenis, na sin. Een pelgrimsreis is een geestelike reis. In die Bybel lees ons dikwels van pelgrims, wat na Jerusalem reis, om God daar te vind. En ook iets van hulle self, en hulle geloof weer te ontdek. Maar weet jy wat, al denk ek dat reis baie speciaal is, vir jou mens wees, en dat het jou lewe en manier van kyk verruim en verdiep, en dat mens inderdaad iets van jouself terugvind, wat jy in die gejaag van elke dag verloor, denk ek dat die belangrikste reis in jou lewe, die diepste pelgrimstog, nie een reis is na ander land, of een ander wêreld. In ons story vandag, wat ek hier vir jou gelees het, is daar baie sin pelgrims. Jesus was in hierdie story reeds omring deur mense, toe hy daar verby Levi stap. Jesus was altyd omring deur mense, en het was mense wat gesoek het na sin, na antwoorde, na sin in een lewe waar hulle oorweldig was deur reëls en voorskrifte, en daarom het hulle na Jesus toe gestroom. Want Jesus het hulle gesê, as hy praat, dan voel dit asof alles nuwe perspektief kry. Dan begin die lewe op nuwe maniere sin maak. Dan kry dinge weer betekenis, daar waar ons al betekenis verloor. Want Jesus' woorde het hulle vir mekaar gesê, het iets in hulle wakker gemaak. Het hulle verlange na betekenis en een sinvolle lewe aangespreek. Maar een man is nie deel van hierdie sinsoekers nie. Almal gaan luister na Jesus, maar hy sit alleen daar by sy tolhuisie. En in sy tollenaarsboek, is hy waarskynlik besig om te skryf en te kyk wie skuld om wat en om sy winste te bereken. Hy is nie baie bekommerd oor Jesus nie. Nou, daar is iets baie vreemd aan hierdie man en aan die werk wat hy doen en die lewe wat hy leef. Want sy naam sê dat hy uit die stam van Levi kom. En die stam van Levi is tempeldienaars. Die stam van Levi is mense wat gebore is om tempeldienaars te wees. Hulle is gebore om hulle lewe te wy aan God. Dit was sy roeping, dit is, was die plan vir sy lewe. En nou sien ons dat hy nie 'n tempeldienaar is nie, maar 'n tolhuisie dienaar. Hy het ander keuses gemaak. Hy het 'n werk gekies wat hom eindelik vervreem het van sy mense en van sy geloof en waarskynlik van homself. Hy was onder verdenking en met goeie rede. Hy het homself uitverkoop aan die Romeinse besettingsmag. Hy het vir hulle tol ingesamel
Hy was uit 'n leefstyl gekies wat gemaak het dat hy vir sy eie mense aanstoot gegee. Hy het homself daardeur geïsoleer, maar hulle het hom natuurlik ook uitgestoot. Hy was gedurig blootgestel aan die woede en die veragting van mense. Hy het hom graag herinner aan hoe sleg hy is. En dan kom Jesus. Soos altyd is Jesus omring van mense, maar hy sien die man in die tolhuisie. En hy weet hoe die mense praat en dink oor lewe. En dan is het so vreemd hoe Jesus naam roep. Leefie, volg my, sê Jesus. Die eenvoud van sy woorde is verstommend, maar hierdie woorde gryp Leefie. Hierin hoor jy, hier is iemand wat my nie, hoor hy, hier is iemand wat my nie uitsluit, maar wat my wil insluit. Wat nie sê, ek wil niks met jou te doen nie, maar wat sê, ek wil alles met jou te doen nie. En ek is nie nou besig om 'n klomp goed in hierdie paar woordjies in te lees nie. Jy sien as 'n rabbi, en Jesus was gesien as 'n rabbi, as 'n rabbi sê, volg my, dan is dit nie net twee woordjies nie. Jy neem dit nie ligtelik op nie. Die rabbies het net vir 'n klein groepie uitverkore mense, 'n klein handjie vol mense gesê, volg my. En dan het dit nie beteken, ag, loop so 'n bietjie saam met my en luister wat ek vir jou kan sê. Volg my beteken, ek dink iets van jou. Dit beteken, ek voel jy het potensiaal. Ek voel jy is vaardig. Ek wil hê jy moet saam met my op pad wees. Ek wil hê jy moet vasgebind wees aan my. En vasgebind wees aan my woorde en aan my pad. Ek dink jy kan meer wees as wat jy is. Mense het agter rabbies aangeloop vir baie lank. En die hoop dat hierdie rabbi uiteindelik sal sê, vir jou sê ek, volg my. Maar die rabbi het dit dalk vir een of twee of drie mense gesê. En nou sê hierdie rabbi Jesus, oor wie almal gepraat en gedroom het, Leefie, volg my. Net hierdie twee woorde. Maar daarmee sê, as hy sê, Leefie, sê hy, ek weet wat die mense oor jou sê, ek ken jou naam, ek ken hulle woorde oor jou, ja, ek het die nuus oor jou gehoor. Ek weet wie hulle sê jy is, maar weet jy God? God sê iets anders oor jou nie. God kyk na jou met ander oë. Jesus het na Leefie gekyk nie met afskie, soos die ander mense, maar met die sagte oë, waarmee Jesus altyd kyk. Met 'n sagte hart, met sensitiwiteit. Hy sien nie die tollenaar wat sy lewe uitverkoop het nie. Hy sien die man van God. Hy sien sy nood. Hy sien sy verlange. Hy sien sy foute en die leegheid in sy lewe. Hy sien wat die mense nie sien. Met dieselfde oë kyk Jesus natuurlik altyd na ons. Ag, ek ken die gebed so goed. Ek deel dit weer en weer altyd, omdat dit die gebed van my lewe is. Dorothea Zille wat geskryf het, U het my gedroom, mooier is wat ek is. Gelukkiger is dat ek het waag om te wees, en vryer is wat ander my toelaat om te wees. Wanneer Jesus vir Leefie sê, volg my, dan sê hy Leefie, God het jou gedroom. Mooier as wat jy is. Gelukkiger as wat jy dit waag om te wees. Vryer as wat al hierdie mense om jou jou toelaat om te wees. Volg my. En God sal jou help om weer jou droom vir jou lewe te vind. Sy droom vir jou. En Leefie staan op, wanneer Jesus hom roep, volg my, dan roep hy ons
om weer en weer op te staan uit die verlede, uit die seer wat ek al beleef het, uit die seer wat ek al gemaak het, uit die seer wat ander my aangedoen het, uit die foute wat ek gemaak het, uit die verkeerde keuses, om op te staan en leef die staan op. En hy sê, dit moet gevier word. En hy sê, kom ons hou 'n feestmaal in my huis. Ek wil sommer weer vir jou met hierdie woorde lees. Dis vreeslik mooi as Levi sê, hy het 'n groot feestmaal gehou, hy het opgestaan, hy het Jesus gevolg, en hy het 'n groot feestmaal gehou ter ere van Jesus. Levi staan nie net op nie, hy volg nie net vir Jesus nie, hy sê, dit moet gevier word. Hy sê, ek berei 'n groot feestmaal voor. En hy nooi sy vriende, die tollenaars, die sondaars, en Jesus dag op, is dit nie die mooiste prent nie. En hy sit aan tafel, saam met Levi en sy twyfelagtige vriende, en hulle eet saam, en hulle vier saam. En Jesus eet saam met hulle, asof hulle 'n gesin is, kinders van die een Vader. Die fariseers is baie ontstel. Hulle mis die skoonheid van die oomblik. Hulle is kwaad en hulle sê, hoe kan Jesus dit doen? Wie is hierdie man? Kyk hoe droog maak hy. En Jesus sê, ek het nie gekom vir die wat gesond is nie. Hulle het my nie nodig nie. Ek het gekom vir die, vir wie dit skeef geloop. Ek het gekom om heel te maak, en nie te maak, en gesond te maak. Maar die fariseers bly kwaad. Hulle het natuurlik nie gesien dat Levi heel geword het nie. Nou is die vraag, liewe vriende, het Levi regtig heel geword? Of is dit nie maar net 'n emosionele belewenis soos almal van ons al gehad het, kamp of by 'n erediens of by een of ander geleentheid en daarna storm ons maar weer in ons lewens in en ons gaan aan en 'n week later of 2 weke later wonder ons wat het van daai belewenis geword. Is dit nie maar wat hier gebeur het nie? Dat het nie blywend is nie. Liewe vriende, Levi het regtig heel geword. Dalk ken jy Levi se ander naam. Sy ander naam is Matteus. Dis hy wat die eerste evangelie geskryf. Hy het nie net in sy tollenaarsboek geskryf nie, hy het later ook die verhaal van Jesus neergeskryf. Die pad in die Nuwe Testament ingaan deur die boek en die hart van Levi Matteus, die tollenaar. Volg my. Dit lyk, dit lyk vir my, as ek na hierdie story kyk, asof die geheim van die lewe nie daarin lê om myself te vind nie, maar om myself te verloor, of om gevind te word. Ons hoef nie na nuwe plekke te reis, om onsself te vind nie. Soms is die belangrikste reis wat jy kan onderneem, die een wat ons nie dikwels genoeg doen. Die reis waar ek myself verloor in Jesus, in sy woorde, in sy omarming, in sy roep, dis wat dit beteken om myself te verloor, om myself weer te vind. Die reis agter Jesus aan, so vind Levi homself terug. So word hy weer die mens wat deur God geroep is. Die belangrikste pelgrimstog wat jy kan onderneem, is een van diep navolging van Jesus. Dit is die kern van Christen wees. Dit is die hart van die evangelie. Dis waaroor die Christelike lewe gaan. Die sinsoekers wat agter Jesus aangeloop het, het hom uiteindelik nie gevind nie. Hulle het uiteindelik gesê, nee, sy woorde is te hard vir hom. Kom, ons loop liewer in 'n ander rigting.
Die een wat Jesus gevolg het, het vir Jesus en homself gevind. Ferdinand Dais het daarom gesê, uitgevra, is jy een naloper of een navolger van Jesus? Want hy het gesê, daar is een verskil. Een naloper is iemand wat achter Jesus aanloop en wat sê, sy woorde is so mooi, dit bekoor my en ek hou daarvan, maar uiteindelik word dit te moeilik vir my en uiteindelik soek ek op ander plekke en in ander dinge sin en betekenis. Een navolger is iemand wat sê, Jesus het my gevind. Ek wil een feestmaal hou, ek wil opstaan uit my verlede. En my hart is nou aan hom verpand. En sy woorde bekoor my nie net nie. Dit maak een aanspraak op my lewe. En sien, woorde het krag. Mense se woorde het geweldige uitwerking op jou lewe en jou selfverstaan en jou lewensgevoel en op hoe jy die wêreld sien en verstaan. En ons laat nogal toe dat mense se woorde ons selfbeeld en ons joy beïnvloed en steel en bepaal. Maar ons hoef nie rondgegooi te word deur mense en die wêreld se woorde. Dalk dra jy swaar aan woorde wat mense ergens vir jou gesê het. Weet jy, God se woorde is sterker en krachtiger en dieper, leef hier het ervaar. Jy en ek moet luister na een ander woord. Die woord van ontferming en liefde wat nooit ophou nie. Wat sê, jy is myne. En al het jy ergens 'n ander pad begin loop soos Leefie, jy bly myne, want ek gaan jou nie vergeet nie. En ergens op jou pad gaan ek jou kom ontmoet en gaan ek jou terugroep na my toe. Weer en weer. Jy is myne, ek dink die wêreld van jou, volg my. En as jy jouself vir hierdie woord gee, en as jy dit laat geld in jou lewe, dan maak het jou heel. Dan laat het jou vlieg, dan gee dit vir jou vlerke. Die woorde in die Bybel is nie net vir ander mense nie, dis vir jou en vir my. Dis vir ons wat Jesus weer vanoggend roep, volg my. Ons verlang allemaal so na betekenisvolle diep lewe. Net Jesus gee toegang tot die ware diep lewe. Hy is immers die ontwerper van die lewe. Vir Jesus gaan dit oor die lewe. Sy opstanding is 'n ode aan die lewe. Jesus het dit weer moedig gemaak om diep te leef, om 'n lewe te leef wat mooi is. Waar ons ontdek dat God so na ons roep, word alles anders. Wanneer ek ontdek dat God anders na my kyk en oor my dink en dat hy my droom mooier en gelukkiger en vryer as wat ek is en waag om te wees, begin ons heel. Godse mense, kan ons ook opstaan. En soos ek Jesus volg, ontdek ek wie ek is. Ontdek ek wie hy my gedroom het om te wees. Maar dan moet ons ook weer na mekaar begin roep, lieve vriende. Moet ons woorde soos God sin begin klink. Woorde wat nie uitsluit nie, maar intrek. Woorde wat vol genesing en skoonheid is oor iemand anders. Woorde wat hoop bring. Woorde het mag. Woorde kan heel maak. Woorde wat soos Jesus sin klink. Gee vlerke. Dit verander mense lewe. Dit verander die wêreld. Amen. Vriende, daar is nou geleentheid vir stil wees, net daar waar jy is. Vir verootmoediging, om miskien iets te bely van ons eie sin soeke op so baie ander plekke en dinge wat nie verkeerd is nie, maar dat ons het baie keer vergeet om dit in Jesus te vind. Kom ons bely dat die woorde wat ons in ons dra, van ander mense wat ons in 'n boksie ingeskryf het, of wat ons lewe kleiner maak as wat dit is. Woorde wat ander vir ons gesê het, wat ons glo, en wat ons saam met ons dra, terwyl dit ons eintlik seer maak, en wond, en ons lewens kleiner maak. En kom ons omhels weer die woorde wat God vir ons sê. Wanneer hy sê, volg my, dan sê hy vanoggend weer vir jou, ek glo in jou. Ek glo in wie jy kan wees. Ek glo in jou potensiaal.
Ek glo jy kan soos ek wees. Kom ons word vir 'n oomblik stil. Kom ons omhels hierdie woorde van Jesus oor ons lewens. En kom ons laat hom toe om dit weer oor ons lewe te skryf. En daarna bely ons ons geloof met 'n gebed waarin ek vir ons gaan voorgaan. Heer Jesus, ons bely vanoggend dat ook ons dikwels U roeping vir ons lewens vergeet, dat ons so verstrengel raak in ons eie lewensmissie en in ons agendas en in ander mense se agendas vir ons en dat ons so jaag en op pad is en dat ons soek na sin en betekenis, maar nie altyd in die regte plekke en in. Ons wil vanoggend dankie sê dat U ons terugroep, dat U ons herinner dat sin en betekenis by U gevind word in 'n lewe wat aan U verband is. Dankie dat U ons ook roep, dat U ons ook waardig genoeg vind om agter U aan te loop, om U mense te wees, dat U ons van die begin af geroep het en steeds roep, dat ons vandag weer U roepstem kan hoor, dat ook vir elkeen van ons sê, volg my. Dankie dat U woorde sterker en kragtiger en dieper en mooier is as alle ander woorde wat al ooit in ons lewens gespreek is. En dat dit die ware woorde vir ons lewens is. Help ons om daarin vas te hou, om dit vir onsself op te eis en om daaruit te leef. Dankie dat U ons verstommend baie lief het, dat U trots is op ons en hou van ons. Help ons om in die nuwe week uit die wete te gaan leef. Amen. Daar is nou geleentheid vir jou om die Here te dank met jou dankoffer en daarna sluit ons af met 'n lied van Wim en Santa en met ons seëngebed. Terwyl daar geleentheid is vir dankoffers, wil ek ook die geleentheid gebruik om net weer vir jou baie innig dankie te sê dat jy die Here se werk steeds moontlik maak vir ons help om steeds met sy werk voort te gaan in die gemeente. Ook op nuwe kreatiewe maniere wat ons in hierdie tyd moes aandink. Baie dankie daarvoor. Ons luister na die lied van Wim en Santa en daarna ontvang ons die Here se seën.
ontvang die belofte van sy seun. Die Here sal jou seun en naby aan jou wees. Hy sal altyd aanhou om na jou te roep en te soek. Hy sal jou nooit alleen los nie. Hy sal jou nooit aan jouself oorlaat nie. Hy sal jou altyd lief hê. Hy sal jou altyd met sy liefde omhels. Hy sal jou gebede verhoor en hy sal vir jou sy vrede gee. Amen.